Ons begin ons erediens, broer en suster, as volg. Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskape het. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eerstgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Ons sing saam, Psalm 4, skrifberuiming 24, vers 3 en vers 4, dit is in die Groenboek skrifberuiming 1:1, as ek reg is. Tot roem en prys van Gods genade, die grond van ons behoudenis, sing ons nou van sy reddingsdade, en hom wat die geliefde is, uit hom in wie ons nou weer vry is, van skuld deur sy verlossingsbloed, en hom in wie die heil berei is, kom sê roem ons tegemoet, die grond wat God vir ons bevry het, van hulp gekomen deur die tyd, dis wysheid wat die stroom gelei het, en loop deur 'n middag sal my, is eers diep en wonder, bevestig in Gods diepe woord, sy welbehaag word verkondig, die ewigheid is nie meer skuld. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Broer en suster, direk na die wet van die Here antwoord die gemeente met Psalm 51 vers 4 en 5, wat nie net aansluit by die wet nie, maar ook baie mooi aansluit by Sondag 5 van die Heidelbergse Katekismus. Ons luister dan nou na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my.
Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here, jou God, nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Net soos die leider van melaatsheid vry, verlaat en nadien deur gemeenskapsbanden, besprinkel word deur priesterlike hande. Ons sal begeer om sonder sonde word my, was my meesuiwer, water van die swem. En sneeuwen naakheid sal nie minder wees nie, maar die gemeen van die verbrysel het. Weer in my juig nie, meer verbrysel wees nie. Vermerk die woord die vlammeling van roer, my sonde brand en smeer hier al my lede, was vernield uit my ongeregtighede. Ek sien my hart maar, werk uit die spoor, leer my opnuut om weer vaste gees, dat ek nie so weer van die band mag vry nie, laat my voor U tog net verstandig wees, en neem die goeie gees nie weg van my nie. Heilige, regverdige en ewige God en Vader, ons nader die troon vandag met diepe eerbied, ootmoed en 'n vreeslose bewondering. U is die skepper van die hemel en die aarde, die allerhoogste majesteit wat in 'n ontoeganklike lig woon. U geregtigheid
is soos die magtige berge, onwankelbaar en suiwer, en u oë is te rein om die kwaad te aanskou. Nogtans aanbid ons u as Vader van barmhartigheid, wat nie wil hê dat die sondaar moet verlore gaan nie, maar dat ons moet bekeer en lewe. Ons prys u dat u volmaakte reg en oneindige genade in u self verenig is. Terwyl die woord nou geopen word, bid ons dat die Heilige Gees die lig van u waarheid diep in ons harte sal laat skyn. Laat die woord vir ons 'n spieël wees, waarin ons onsself reg sien, maar nog meer, 'n venster waardeur ons u heerlikheid aanskou. Here, u woord herinner ons vandag aan die ontsaglike erns van u regverdigheid. Ons bely voor u dat ons daagliks faal en dat ons eie krag niks kan doen om ons skuld voor u te betaal of u oordeel oor ons af te wend nie. Bewaar ons van die valse beeld en idee van selfredding. Geen blote skepsel, geen mens en geen dier kan die gewig van die ewige toorn teen die sonde dra of vir ons betaling by u bewerk nie. Hemelse Vader, stroop ons van alle selfregverdiging en lei ons deur die prediking tot die dringende vraag waar ons 'n middelaar en verlosser kan vind. Skep in ons 'n honger na hom wat terselfdertyd 'n ware regverdige mens is, maar ook ware en ewige God is, sodat hy die las van u toorn kan dra vir ons en ons die ewige lewe in hom kan ontvang. Seën u dienaar wat hierdie gewigtige en tog troosryke woord vandag moet bedien. Gee dat u dienaar met vrymoedigheid en wysheid die gemeente sal toespreek en die gemeente sal lei. Dryf ons na Christus alleen toe as ons enigste hoop en middelaar. Ons vra dit in die allerhoogste naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Geliefde broer en suster, ons luister na die woord van die Here eers uit die baie bekende Romeine hoofstuk 3, vers 9 tot 26. Ek gebruik deurgaans die 2020 vertaling. Wat dan, is ons beter daaraan toe, hoegenaamd nie, want ons het alreeds tevore Jode sowel as Grieke daarvan aangekla, dat almal onder die sonde is, soos daar geskrywe staan, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie, daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie, almal het afgedwaal, saam met hulle ontaard, daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie, hulle keel is 'n oop graf, en met hulle tonge bedrieg hulle, die gif van aders is op hulle lippe, hulle mond is vol vervloeking en bitterheid. Haastig is hulle voete om bloed te vergiet. Verwoesting en ellende is op hulle paaie, en 'n pad van vrede ken hulle nie. In hulle oë is daar geen vrees vir God nie. Ons weet dat alles wat die wet sê, gerig is aan diegene wat onder die wet staan, sodat elke mond die swye opgelê kan word en die hele wêreld hulle voor God moet verantwoord. En daarom sal geen mens op grond van die uitvoering van die wet voor hom geregverdig word nie, want juis deur die wet ken ons die sonde. Maar nou word die geregtigheid van God, waarvan die wet en die profete getuig, sonder die wet bekend gemaak. Hierdie geregtigheid gee God deur die geloof in Jesus Christus aan almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Almal het trouens gesondig en die eer van God ontbreek by hulle, en tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek
deur die bevryding in Christus Jesus. God het hom deur sy bloed daar gestel as versoeningsoffer wat deur die geloof verkry word, as bewys van sy geregtigheid, want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat voorheen gedoen is oorgesien. Hy het sy geregtigheid in die huidige tyd bewys om so regverdig te wees en die wat in Jesus glo regverdig te verklaar. Hiermee saam lees ons ook uit Efesiërs hoofstuk 2 vers 1 tot 10, weer eens die 2020 vertaling. Julle was dood deur die oortredings en sondes waarin julle van tevore geleef het, volgens die bose lewenswyse van hierdie bedeling, volgens die heerser oor die mag van die lig, die heerser van die gees wat nou aan die werk is onder die seuns van die ongehoorsaamheid, vers 3. Ons almal het van tevore soos hulle opgetree, toe ons die begeertes van ons sondige aard en van ons gedagtes uitgeleef het. Ook ons, soos al die ander, was van nature kinders bestem vir die oordeel. Maar God, ryk in barmhartigheid, het ons, alhoewel ons dood was, as gevolg van die oortredings, op grond van sy groot liefde waarmee hy ons liefgehad het, saam met Christus lewend gemaak, uit genade is julle verlos. Ja, hy het ons in Christus Jesus saam opgewek en saam laat sit in die hemel, sodat hy in tye wat kom bewys kan lewer van die alles oortreffende rykdom van sy genade deur sy goedheid aan ons in Christus Jesus. Want uit genade is julle verlos deur geloof, en juis dit kom nie uit julleself nie, dit is die gawe van God. Dit kom nie uit eie werke nie, sodat niemand op iets mag roem nie. Ons is immers sy maaksel, geskep in Christus Jesus, om goeie werke van God, wat God voorberei het te doen, en daarvolgens te leef. Nou ons teks, broer en suster, is met leerprediking dan Sondag 5 en die eerste 3 vrae en antwoorde en dan in die tweede preek hierna die laaste vraag en antwoord. Nou is 'n vraag so lank is, moet jy weet daar is 'n stelling in die vraag. Aangesien ons volgens die regverdige oordeel van God die tydelike en ewige straf verdien het, hoe kan ons van hierdie straf bevry en weer in genade aangeneem word? So die enigste karaktertrek wat hier van God genoem word, is sy regverdigheid. Ek sal daar die preek ook begin. En dan die antwoord, God wil dat daar aan sy geregtigheid voldoen word. Jy sien die antwoord wat jou terug na die vraag toe. En daarom moet ons of deur onsself of deur 'n ander ten volle betaal. Nou goed, so ander maak 'n deur oop. Nou moet die deur toegemaak word. Kan ons deur onsself betaal? Nee, glad nie. Ons maak juis ons skuld elke dag nog groter. Kan enige ander skepsel vir ons betaal? Nee, want ten eerste wil God aan geen ander skepsel die skuldstraf wat die mens gemaak het nie. Ten tweede kan geen gewone skepsel die las van die ewige toorn van God teen die sonde dra en ander skepsels daarvan verlos nie. So hy deure is nou toe, nou nog een vraagie. Baie dankie. Ja, dis die volgende een. Geliefde broer en suster, ek het gesê ek begin dan ook die preek waar die vraag en die antwoord ons aandag op gevestig het en dit is op God. Uiteindelik moet 'n preek tog gaan oor God. Anders kan jy in 'n kerk wees waar die kerk besig is met die dinge van die kerk, maar nie meer besig is met God nie. En die preke moet ook handel oor God. En dit wat hier genoem word van God in Sondag 5 van ons belydenis, is sy regverdigheid, dat hy 'n God van geregtigheid is. Nou ek wil vir u sê, ten diepste sê dit vir ons dat God is absoluut volmaak. Dat God kan nie enige sonde verdra nie. Dink 'n bietjie aan die Nederlandse geloofsbelydenis artikel 1 wat sê, hy is ewig, hy is onbegryplik, onsienlik,
onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig. So dis nou eintlik die amper een van die heel laastes wat genoem word, goed en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. So regverdig sê vir ons dat God is die volmaakte God wat sonde nie onder die mat invee nie. Paulus skryf in Romeine 3 vers 26, praat hy van die bewys van sy geregtigheid. Die bewys van sy geregtigheid. Dit beteken dat 'n saak is by God reg of 'n saak is by hom verkeerd. God kan nie anders te wees as dit nie. Dit is wie hy is. Nou die volmaaktheid van God of sy regverdigheid vind neerslag in die wet. En ek het al baie vir u gesê, mense sê verkeerde dinge van die wet, omdat hulle die apostel Paulus nie korrek lees in Galasiërs nie. Jy kan nie die wet van die Here aanval en tot niks probeer maak as jy verstaan dat die geregtigheid van God of die regverdigheid van God, die volmaaktheid van God, vind uiteindelik neerslag in die wet nie. Dan het jy 'n probleem met 'n wesenseienskap van wie God is. Nou, die teendeel van God se volmaaktheid, broer en suster, is ons onvolmaaktheid. En dit is presies wat die wet vir ons wys. Die wet is die spieël van God se volmaaktheid, wat na my en jou toe gedraai word. En as ek die wet lees, dan lees ek daarvan 'n volmaakte goeie God. Goed, alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is, artikel 1 Nederlandse geloofsbelijdenis. Maar wat sien ek van myself? Wat ek van myself sien, is 'n onvolmaaktheid. En dit is waar mense se probleem ten diepste dan lê, dink ek, met die wet. Wanneer die Here aan Moses hom openbaar met die verbondsvernuwing, wanneer die Here voor Moses verbygaan, dan roep die Here iets self uit van wie hy is. Jy kan dit gaan lees in Exodus 34 vers 7. Weet jy wat roep God uit van homself, as hy so voor Moses verbygaan? Ek sê weer, Exodus 34 vers 6 en 7. Die Here, 'n barmhartige en genadige God, geduldig, oorvloedig in troue liefde en waarheid, wat troue liefde vir duisende bly handhaaf, wat skuld, oortreding en sonde vergewe, maar wat beslis niks ongestraf laat bly nie, wat vir die sonde skuld van ouers, kinders en kleinkinders laat boet, ook die derde en die vierde geslag. Daar's twee aspekte, twee karaktertrekke van God, wat hy self uitlig en hier uitroep voor die ore van Moses, en jy kry dit konsekwent deur die Bybel, onder andere ook weer hier in Romeine. Aan die een kant sy barmhartigheid, hou dit baie eenvoudig, sy liefde, aan die ander kant sy absolute regverdigheid, wat sy volmaakte heiligheid beklemtoon. En hierdie is wie God is. Hy sê dit self, dis sy eie woord. Die ark wat Noag gebou het, broer en suster, waarvan is dit 'n simbool? Van God se liefde en barmhartigheid, absoluut, vir Noag en die mense saam met hom. Aan die ander kant is die ark absoluut die simbool van God se regverdigheid, van sy volmaakte heiligheid, want daar is baie meer mense in die vloed tog dood. Die kruis van Christus staan vir presies dieselfde as die ark. Dit openbaar God op dieselfde wyse aan ons. God is die eienaar en alleen ontwerper van die volmaakte verlossingsplan, wat jy moet direk verbind aan wie hy is.
as 'n barmhartige en 'n regverdige God. En daarom het ek begin by die wet, broer en suster, dat u kan verstaan. Die wet van God verkondig ook die barmhartigheid van God en die regverdigheid van God. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Barmhartigheid. En daarna kom die Here en hy openbaar sy regverdigheid. Ek vra vir u, weer eens, maak asseblief baie seker dat u beeld van wie God is, korrek is. Dus, broer en suster, wanneer God optree en straf, is dit nie 'n emosionele uitbarsting soos wat jy by 'n mens sal kry nie. Dit is 'n reaksie vanuit sy heilige, suiwere regverdigheid. En die mens, broer en suster, volgens vraag en antwoord 12, wat die wet van die Here oortree het, is uiteindelik onder die ewige straf van God. En daarom sê die antwoord in vraag, eintlik antwoord 12 sê, ons verdien die tydelike en die ewige straf. Toe God sy wet gegee het op Sinaï, het dit gepaard gegaan met 'n geweldige verskyning, wat die volk totaal verslae gelaat het. Daar was rook, daar was weerligstrale, daar was vuur, dit was oorweldigend. Wat het dit gesê van God? Daardie rook, daardie vuur, daardie weerlig, wat sê dit van God? Dit sê God is volmaak, heilig en regverdig, jy moet ontzag hê vir hom, en hy gaan sonde nie ongestraf laat bly nie. U kan die tema van die preek daar sien, die poorte van die koninkryk is toe vir enige mens wat op sy eie of met ander skepsels of hulle verdienste daar probeer opdaag. Ek vra eintlik vir u die vraag, hoe gaan jy eendag voor God staan? Waarmee gaan jy eendag voor God staan? Ek is altyd bekommerd dat mense gaan voor God probeer staan met hulle self, met dit wat hulle gedoen het, of dit wat iemand anders gedoen het, of dit wat hulle dink hulle voorouers vir hulle gedoen het, of vir die kerk van die Here beteken het. Maar broer en suster, een of ander tyd moet ek en jy besef, dat ons gaan voor God staan met niks, as ons nie in Jesus Christus glo nie. Ons gaan voor hom staan met ons sonde, voor hierdie volmaakte, heilige en regverdige God. En dit is wat Paulus dan ook vir ons skryf in Romeine hoofstuk 3. Kom ek verduidelik dit vir u, en ek neem u nou na vraag en antwoord 13 toe. As u wil verstaan wat ons sonde is, moet jy weer dink oor melaatsheid. Ja, melaatsheid. Gaan dink 'n bietjie oor wat het die Here bepaal oor melaatsheid in die Ou Testamentiese tyd. Melaatsheid, broer en suster, was 'n siekte wat gemaak het dat jy onrein was. So daardie persoon, as hy agtergekom het, hy is melaats, het hy na die priester toe gegaan, hy is gediagnoseer, en dan moes hy pad gee. Hy moes uit die stad uit, hy moes uit die huis uit. Sy huis is ook as onrein beskou, tot die mure is as onrein beskou. Hy het as het ware die dood in hom. En as hy buitekant die stad gelewe het in die veld, en hy kom ander gesonde mense teë, dan het hy van ver af vir hulle geroep, terwyl hy sy hand oor sy mond hou, onrein, onrein, melaats, melaats. Hy het daarmee vir mense gesê, kom weg van my af. Ek is 'n bedreiging. Dit is 'n bedreiging vir jou lewe. En nou moet u gaan bietjie kyk, broer en suster, na die geweldige las van ons sonde. Jy weet, u kan daar sit en dalk die idee, u is nie so skuldig soos ander mense nie. Jy is 'n bietjie beter as ander mense. En dan kom Paulus in Romeine hoofstuk 3 en hy sê, daar is niemand, daar is niemand, daar is niemand, almal, almal, almal. En ek wonder, hoe kan dit wees dat mense hierdie ding nie kan verstaan dat hulle sondaars is nie? Ek dink hulle lees nie Romeine 3 nie. En as hulle Romeine 3 nie lees nie, dan wonder ek, lees hulle Bybel? Of hoe lees hulle Bybel?
Nou, ek gebruik 'n beeld, jy weet daar's nou hierdie Ebola-uitbraak in Noord-Afrika. Nou Ebola is 'n verskriklike siekte. Dis 'n verskriklike aansteeklike siekte. Nou ons sonde is soos daardie melaatsheid is soos Ebola. Jy is onrein. Dit bly aan jou, dit kleef aan jou. Dit besmet jou hele lewensbestaan. Jy toets positief vir sonde. Almal toets positief vir sonde. 'n Kindjie wat gebore is, toets positief vir sonde. Hoe lyk die anatomie van sonde? Paulus gee eintlik vir ons 'n baie mooi beskrywing van die anatomie van sonde. Nou weet jy, anatomie is 'n vak wat mediese studente het, nê. Dit is nou, soos wat ek het verstaan, hulle bestudeer die liggaam en die verskillende dele van die liggaam en hoe daardie verskillende dele van die liggaam lyk en werk. Nou aan die begin in jou studie het jy handboeke en jy kyk in die handboeke hoe lyk die anatomie van die menslike liggaam en dan naderhand, soos wat jy vorder in jou studie, kom jy by die punt dat hulle jou na 'n lijkshuis toe vat en dan is daar 'n kadaver. 'n Kadaver is 'n menslike liggaam en dan moet jy 'n skalpel vat. En jy moet daardie liggaam, sê nou maar jy doen die hand, moet jy die hand oopsny en dan kyk jy na die spiere en die hegting van die spiere en die bene in die hand. En hulle almal sê vir my, wat my bybly is die reuk, daai doodse reuk van 'n lijkshuis. En die apostel Paulus is besig hier met die anatomie van die sonde in my en in jou. Hy wys dit vir ons. Hy haal as dit ware die vel af dat ons dit kan sien. Hy's baie beskrywend om vir ons dit duidelik te maak dat ons werklik mors dood en verlore is. Hy sê byvoorbeeld, hy sê mos, hy gebruik self die beeld van die dood. Hy sê, hulle keel is 'n oop graaf. Hy vat ons na die graf toe, hy vat ons na die kadaver toe. Hy sê, let op jouself. In jou geestelike doodsheid, die gif van die adder, hy sê nou adders, maar die gif van die slang, is op jou lippe, dis onder jou tong, dis op jou lippe. Broer en suster, alles aan die natuurlike mens is dood, dit spel dood. En as jy dood is jy regtig dood, jy behoort daai reuk te kry. En dis 'n verskriklike belangrike punt, want mense kom by jou, en dan sê hulle vir jou, dis jou verantwoordelikheid om te glo. Dit is so, dis jou verantwoordelikheid, maar hulle sê vir jou, jy kan glo. Ek kan net aanneem wat God vir my gee. Ek kan net ontvang wat God vir my gee. As God vir my die lewe gee, kan ek die lewe neem. Ek het dit nie in my nie. Gaan kyk na die anatomie van die sonde in Romeine hoofstuk 3. Ek is dood in my sonde. My keel is 'n oop graf. My mond is vol gif. Ek is dood. Ek is nie bietjie lewend nie. Daar's nie tekens hier van lewe nie. Paulus het tog daar begin ook in Efesiërs hoofstuk 2. Hy begin deur te sê in Efesiërs 2 vers 1, hy sê ons is nie net 'n bietjie siek nie, hy sê ons is dood deur die misdade van die sonde. Help my, wat verstaan ek dan nou nie? As hy sê ons is dood deur die misdade van die sonde, broer en suster, is jy nie bietjie siek nie? As ek vir dokter Loot of dokter Spies bel en sê, hulle moet iemand kom help wat ek weet dood is en hulle weet dood is, dink jy hulle gaan uitkom? Hulle gaan vir my sê, jy moet die ondernemer bel. Hoekom wil ons die Bybel nie lees vir wat daar staan nie? Dit staan hier, dit was die eerste woorde van Efesiërs 2. Dat ons is dood deur die misdade van die sonde. Ek kan nie my eie skuld betaal nie, ek het nie die vermoë om dit te betaal nie. Hoe lyk menslike pogings om hulle eie skuld te betaal, broer en suster? Julle weet van Chernobyl. 26 April 1989, daar ontplof daai kragstasie.
Nou vandag is dit so 30 kilometer om Chernobyl. Nog steeds. Jy vat nie grond nie, jy tel nie 'n eystertjie op nie, jy vat niks daar nie. Dis so goed ek begin boer reg langs Chernobyl. En ek produseer die heerlikste aardappels en wortels en ek verkoop dit aan die wêreld. Ek gaan mense op 'n massiewe skaal doodmaak as gevolg van radioaktiewe wortels en aardappels. Dit is wat ek en jy is. Ons is radioaktief besmet met die sonde. Ons het dit binne in ons. Dis deel van ons diepste wese tot in ons gebeendere. Ons kan onsself nie red nie. Ons vermeerder, sê ons belydenis se antwoord in 13. Ons vermeerder elke dag nog die skuld. Jy weet, in die woestyn op pad na die beloofde land toe, Israel is aan die voet van die berg Sinaï waar die Here die wet vir hulle gee. Wat doen hulle? Hulle is elke dag nog besig om hulle sonde en skuld meer te maak. Hulle vat die goud wat die Here vir hulle gegee het in Egipte en hulle maak 'n goue kalf. Terwyl die Here besig is om vir Moses sy wet te gee. Dis nou die mens vir jou. Dis so goed, ek het R50.000 kredietkaart skuld. En ek gaan kry 'n ander bank se kredietkaart en ek vat daai kredietkaart en ek betaal die bank. Het ek my skuld betaal? Nee, ek het nie. Ek is net besig waarskynlik om nog meer skuld te maak. Nou wil u vir my vertel, die mens kan homself red deur te betaal vir sy skuld, of die beeld is dieselfde, of die mens moet homself red deur sy geloof. Die mens het nie die geloof in hom nie, kan nie hê nie, want die mens is dood. Die mens kan net dit ontvang wat God gee, kan net aanneem wat God sê, hier is dit. So daai engine liggie van jou motor kom aan, jou diermotor, hy begin rooi te flikker daar op die paneelbord. Weet jy wat doen jy dan? Jy gaan vat 'n stukkie swart masking-tape en jy plak dit daaroor. En jy ry verder. Probleem opgelos. Liggie is dood. Hy is nie dood nie. Jy gaan nie baie ver kom nie, broer en suster. Iets gaan ingee, iets gaan breek. En dit is die probleem met wat vandag gebeur. Wat vir mense vertel word. Daar word 'n stukkie boor geplak. Die liggie is lankal rooi. Want ons is dood in ons sonde. Ook die diereoffers, antwoord 14, kan nie vir ons betaling wees nie. Gaan kyk in ons gemeenteblad, die saadkorrel, daar's 'n artikel oor daai brandofferaltaar in die voorhof. Het jy geweet, daar was gaatjies in daai brandofferaltaar sodat die bloed daarin kon afloop, want dit was, en ek maak die sommetjie daar vir u, dit moes verskriklike hoeveelhede bloed gewees het met iets soos die Pasga. En onder die grond was daar 'n kanaal wat al hierdie bloed weggevoer het. Gaan lees dit. Maar daardie bloed was nie die betaling vir sonde nie. Jy kan nie met die bloed van diere by God opdaag nie. Dit staan ook tog in Hebreërs 10 vers 4. Want dit is onmoontlik dat die bloed van stiere en bokke die sonde wegneem. Ons bly onder die toren van God. Daar word gepraat in antwoord 14 van die las van die ewige toren. Ewige toren sê altyd gewigtige, baie swaar toren. God is baie kwaad oor ons sonde. Maar wat van engele? Kan 'n engel nie vir ons sondes betaal nie? Die wonderlikste, blinkste engele, broer en suster, in Jesaja hoofstuk 6, maak hulle voete en hulle gesigte toe, bedek hulle self vir die heilige regverdigheid van God. God is so wonderlik volmaak, dat selfs die engele wat skepsels is, gemaakte wesens soos ons, uiteindelik, broer en suster, kan nie bestaan voor die ewige God nie. Hulle kan nie vir ons betaal of vir ons sonde enige versoening doen nie. Die deur is dus werklik gegrendel en gesluit.
Ons is skuldig voor God. En dan is daar ook die beginsel wat God vir onsself gee in Esegiel 18 vers 4. Esegiel 18 vers 4, ekskuus. Die siel wat gesondig het, die siel moet sterf. Nie die diereoffers nie, nie die engele nie, ek en jy moet betaal. Die mens moet betaal vir die sonde. Ek kan nie self betaal nie. Ons het dit reeds bepaal. En nou kom hierdie preek, broer en suster, en daar is 'n dramatiese wending. In Efesiërs 2, het u gelees daar in vers 4, het u dit raak gesien, hoe God daar die wending dramaties eintlik aankondig. Ons lees altyd net daaroor. Daar word gesê, maar God, dis die werklikheid, maar God het in sy groot barmhartigheid en liefde gekom en hy die situasie verander. Paulus sê dit op presies dieselfde manier in Romeine 3 vers 21, wanneer hy sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet. Nou is die geregtigheid van God geopenbaar, is dieselfde as Efesiërs 2 vers 4. Maar God het 'n plan. God weet wat hier moet gebeur. En hy red ons, nie op grond van iets wat ons doen nie, hy red ons alleen op grond van geloof. Ons word gered uit genade deur die geloof. En dit is die werk van die Heilige Gees. En as ons kyk aan die einde van hierdie preek na die werk van die Heilige Gees, baie kortliks, broer en suster. Die Gees is die oortuiger, die Gees van oortuiging, dat ek het 'n middelaar nodig. Die wet gebruik hy as 'n tugmeester, as 'n begeleier na Christus toe. Wanneer ons in die teenwoordigheid van God kom, is dit met ons soos met Jesaja wat uitgeroep het, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man van onrein lippe. My keel is 'n oop graf, my mond is vol gif. Maar wat doen die Heilige Gees? As die Heilige Gees, broer en suster, werklik met hierdie preek vanoggend in jou hart gewerk het, is dit soos wanneer jy in die tonnel gaan. Ek praat van die tonnel by die hospitaal, die MRI-skandering. Wat doen die MRI-skandering? In 'n sekere sin, sonder dat hulle aan jou liggaam raak, gaan hulle tot in die diepste dele van jou liggaam en kan die dokter sien waar die probleem is. Hy kan die bene sien, hy kan die spiere sien, hy kan alles sien wat hy wil sien deur daai MRI-skandering. Hy kan tot sien waar die gewas is. En hy sê vir jou, jy het 'n dodelike gewas. Dodelik. Moet dit nie ignoreer nie. En daar is mense wat daar opstaan van daai skandering af en dan sê hulle, ek dink nie dit is so nie. Ek dink nie dit is so dodelik nie. Ek dink nie ek is so siek nie. Ek dink ek kan iets vir myself doen. Ek dink nie ek het Christus nodig nie. Hoekom sê jy dit wil doen, broer en suster? As die chirurg wat kan opereer daar staan om daai dodelike gewas uit te haal, te verwyder, dat jy kan lewe. Sien, dis wat die Gees doen. Die Gees praat met jou en oortuig jou en sê vir jou in geen onduidelike terme wie ons as mense is nie. Maar hier gaan nog mense wees. Daar's altyd mense wat dit ignoreer. Wat nie wil luister en nie wil sien wat die Gees vir ons wys ook deur die wet nie. Romeine 3, Efesiërs 2. Die ganse woord van God sê net vir ons een ding. Ons het 'n middelaar nodig. Daardie middelaar moet ons soek en daardie middelaar moet ons vind. Maar jy gaan daardie middelaar nie vind as jy dink jy kan vir jouself iets beteken nie. Dan is jy die fariseer wat sê, Here, baie, baie dankie, dat ek nie soos die tollenaar is nie. Ek is daarom so 'n bietjie van 'n beter stofasie as gelowige. Mag dit wees dat jy eerder soos die tollenaar is wat daar een kan staan en uitroep, o God, wees my 'n sondaar genadig,
want ek weet presies wie ek is. Ek sien wat U vir my wil wys. Ek soek die middelaar, die enigste middelaar. Amen. Kom ons sing saam. Psalm 49 vers 5 en vers 6. Uit die woord van die Here, Jesaja 9 vers 5 tot 6. En ek dink die vertaling 2020 praat van magtige God. Jy sien hom daar. Die ouer Afrikaanse vertaling 33:53 praat van sterke God. En ek dink tog dis 'n beter vertaling, sterke God. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, dis natuurlik ons Here Jesus Christus. Die heerskappy is op sy skouer. Hy word genoem wonderbare raadgewer, magtige God, ewige Vader, vredevors. Vir die uitbreiding van heerskappy en vir vrede sonder einde sal hy op die troon van Dawid en oor sy koninkryk wees, om dit te vestig en te ondersteun, die reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Die ywer van die Here, heerser oor alle magte, sal dit doen. Dan die baie bekende Johannes hoofstuk 1 vers 1 tot 14. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God, alles het deur hom ontstaan, en sonder hom het selfs nie een ding wat bestaan ontstaan nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man gestuur deur God, wie se naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom kon glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig, was aankom na die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en tog het die wêreld hom nie erken nie.
Hy het gekom na wat syne was en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed, ook nie uit liggaamlike drang nie, ook nie uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore. En die woord het vlees geword en onder ons kom woon. Ek herhaal daai woorde, en die woord het vlees geword en onder ons kom woon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die unieke seun van die Vader, vol van genade en waarheid. Dan lees ons ook saam Hebreërs 2 vers 14 tot 18. Aangesien die kinders dan aan vlees en bloed deel het, het ook hy net so aan dieselfde dinge deel gekry, sodat hy deur sy dood, die een wat oor die dood mag het, dit is die duiwel, kragteloos kan maak, en sodat hy hulle wat uit vrees vir die dood, hulle lewe lank in slawerny verkeer het, kon bevry. Want hy is verseker nie oor engele besorg nie, inteendeel hy is oor Abraham se nageslag besorg. En daarom moes hy in elke opsig gelyk word aan sy broers, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon word, om as offer te dien tot versoening van die volk se sondes. Want omdat hy self gelei het toe hy versoek is hy in staat om die wat versoek word te help. Nou goed, so daar's nou gesê, ons kan nie self nie, die diere kan nie vir ons betaal nie, die engele kan nie vir ons betaal nie. Nou word daar nog nie direk gesê wie is ons middelaar nie. Hier gaan dit nou oor, wat is die eienskappe waaraan hy moet voldoen? Hoe 'n middelaar en verlosser moet ons dan soek? Die vorige preek het geëindig by soek die middelaar. En jy moet 'n middelaar gaan soek. Dis nie jy nie, dis nie ek nie. So een wat 'n ware en regverdige mens is, maar nogtans ook sterker as alle skepsels is. Dit wil sê wat terselfdertyd ware God is. Nou, hierdie deel van ons belydenis werk met verbondshoofskap. En nou dink ek omtrent niemand wat ek gesê het nie. Verbondshoofskap. En ek bedoel dit in alle nederigheid, broer en suster, westerse moderne mense verstaan nie verbondshoofskap nie. Hulle het nie idee wat dit beteken nie. Die oomblik as jy dit vir hulle net verduidelik, dan dink hulle maar dit is verskriklik onregverdig. Dis toe God net nou gesê het, dat hy straf die sondes aan die kinders en aan die kleinkinders, en dan sê mense onmiddellik, wag 'n bietjie, dit is die Ou Testament, dominee. Nee, dit is verbondshoofskap. Kom ek verduidelik dit vir u op 'n ander manier. So, die Springbokke het onlangs 'n paar keer gewen. Ons praat nou nie van Bafana nie, daar gaan dit baie pateties. Maar die Springbokke het so 1 of 2 keer dit nou reg gekry om die wêreldbeker te wen. En as die Springbok kaptein die beker omhoog hou, dan sê mense in hulle huise, dan sê hulle, ons het die wêreldbeker gewen. Ons het die wêreldbeker gewen. Jy het daar op die rusbank gesit en jy het jou skyfies geëet. Wat het jy te doen gehad met die wêreldbeker? Maar ons het die wêreldbeker gewen. En as hulle nie goed speel nie, dan sê ons, nee, die span het nie goed gespeel nie. Dit was hierdie of daardie speler. Maar as ons die wêreldbeker wen, is dit ons het die wêreldbeker gewen. Party mense hou van Donald Trump, party mense hou nie van hom nie. Nou verklaar hy oorlog teen Iran. Nou al die demokrate sê, hierdie oorlog het niks met ons te doen nie, en almal wat demokrate is, hy's 'n republikein, en die weermag sê, ek gaan nie Iran toe om te veg nie, dis Donald Trump se oorlog hierdie. Kan hulle dit doen? Nee, hulle kan dit nie doen nie. As die hoof van die land oorlog verklaar teen 'n ander land, of jy met hom saamgestem het, of jy met die oorlog saamstem, of jy vir hom gestem het, jy het oorlog in effek. Het almal, tot die kleinste kindjie in Amerika, is nou in 'n staat van oorlog teen die kleinste kindjie in Iran. Dit is verbondshoofskap.
En die Bybel werk presies dieselfde. Ons is nie net individue nie. Ons is ook 'n kollektief. God sien ons as 'n eenheid. En ons verbondshoof, ons eerste verbondshoof, was Adam. Nou wil ek vir jou sê, as jy verbondshoofskap nie wil aanvaar nie, dan aanvaar jy nie die evangelie nie. As jy nie hierdie ding wil aanvaar, dat die eerste Adam het namens ons almal gesondig nie, dan het jy 'n probleem, 'n baie groot probleem met die tweede Adam. En dan aanvaar jy ook nie wat die tweede Adam vir ons gedoen het nie. Dis presies dieselfde beginsel. En weet jy wie was die tweede Adam? Die tweede Adam is Jesus Christus. 1 Korintiërs hoofstuk 15. So dis hoe eenvoudig dit is. So wat Adam gedoen het in die paradys toe hy gesondig het, is hy het namens ons almal verloor. Hy het namens ons almal gesondig. En daarom is ons nou gekoppel aan dit wat hy gedoen het. Ons sit met daardie probleem. Ons het dit gehad vroeër in ons belydenis, dat ons het nie net erfsonde nie, en ek het vir u gewys in ons belydenis, dat erfsonde is nie die klomp sonde van Adam nie. Dis baie erger as dit. Daar staan in ons belydenis, dat ons het van Adam af 'n sondige aard, 'n sondige natuur gekry. So ek is werklik deur en deur dood in my sonde. En daarom, as die eerste Adam dan sonde gedoen het, en die dood oor ons gebring het, dan beteken dit die tweede Adam moet uit die dood uit opstaan. Anderste is ons nie gered nie. En die tweede Adam is Jesus Christus. En dit is wat die skrywer aan die Hebreërs vir ons sê. Hy sê in Hebreërs 2 vers 14, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, dis ons, die kinders vlees en bloed deelagtig is, het hy, dit is ons Here Jesus, dit ook op dieselfde manier deelagtig geword. Hy het ook 'n mens geword. Hy moes ook 'n mens word, om die tweede Adam te kan wees, die tweede beter Adam. So dit is 'n baie mooi evangelie, wat hier in ons verkondig word. Daar's 'n eerste Adam, en dit is 'n groot probleem, maar genadiglik het ons Vader gesorg, dat daar vir ons 'n tweede Adam is, sodat ons status kan verander. Daar is ons diep in die skuld, danksy die eerste Adam. Nou word ons status verander, ons kan kinders van God genoem word, danksy die wonderlike verdienste van ons tweede Adam. Maar dit beteken die tweede Adam moes 'n paaslam sonder enige gebrek wees. Weet julle wat het gebeur, wanneer die mense met hulle lammers daar in die voorhof opgedaag het, of met hulle kalvers, dan het die priester heel eerste gekyk, het hy daai dier deurgekyk. En as daar ietsie verkeerd was met daai dier, die geringste dingetjie verkeerd was met daai dier, het hy gesê, jammer, hierdie kan nie 'n offer wees vir die Here nie. Hoekom? Petrus skryf en hy sê vir ons, want daardie volmaaktheid in terme van wat daardie dier is, moet weerspieël word in Christus wat geen sonde gehad het nie. Christus het geen sonde nie, hy betaal as offer vir ons sonde, sodat hy nie moet betaal vir sy eie, nie dat hy enige gehad het nie, hy betaal vir niks van homself nie, want hy het nie sonde gehad nie, en hy is die volmaakte offer vir wie se sonde? Vir my en vir jou sonde. Gaan kyk 'n bietjie wat skryf, gaan lees weer Petrus in 1 Petrus hoofstuk 2 vers 22. So die poort van die hemelse koninkryk is oop vir mense wat kom in die naam van die ware God en mens middelaar. Hy moet beide wees, ware God en ware mens. Ware God, ek het net nou dit verduidelik, Jesaja 9 vers 5 wat daar staan, sterke God of magtige God. 'n Mens se skouers sal nie die gewig van die sonde kan dra nie. Al is jy nog jonk en sterk en jy kan iets optel en ronddra, wil ek vir jou sê, jy kan nie jou eie sonde dra nie. Ons het dit reeds gehoor in Romeine 3. Dit moet God se skouer as het ware wees wat die sonde las dra.
Ek lees hierdie vers, broer en suster, en dit gryp my aan die hart in die week. En ek weet nie of u die vers goed ken nie, miskien ken nie hom. Dis Hebreërs 9 vers 14 wat sê, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees as vlekkelose offer aan God geoffer het. Hoor mooi wat sê hierdie vers. Hierdie vers sê, die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees van God as vlekkelose offer aan God geoffer het. Die offerwerk van Jesus Christus is die werk van die Vader, die Seun en die ewige Gees van God. Die ewige Gees van God het Christus gelei as het ware aan die kruis op Golgotha. Tot aan die kruis op Golgotha. Die ewige Gees van God, die Heilige Gees, maak dat Christus die volmaakte offer bring vir ons sondes. Dit was vir my treffend. Met ander woorde, die ewige Gees van God, as ek weer terug by die begin van die eerste preek, is die volmaakte Gees van God. Die volmaakte, heilige, regverdige, barmhartige Gees van God. Hoe 'n wonderlike offer is dit nie wat vir ons gebring is daar aan die kruis op Golgotha nie. Geen skepsel, geen mens kan dit nadoen nie. Want hier het ons te doen met die werk van die ewige God, die volmaakte God. Selfs daar aan die kruis. Die ewige Gees van God. Ons verlossing is gebou op 'n eeuoue vaste rots wat seker is in God. Die Heilige Gees, ons het dit net nou gelees, het u die woord aanvaar gehoor. Ek dink dit was in Johannes hoofstuk 1. Dis presies die taal van ons belydenis. Nie ek gee my hart nie. Nie ek glo nie. Nie ek doen dit nie. Ek aanvaar. Ek neem aan. Ek ontvang. Dit veronderstel iemand gee vir my. Ek aanvaar. Ek ontvang. Ek neem. Ek het nie ingegaan en gesê, ek vat vir my besluit nie. Ek doen nie. In die eerste plek is dit God wat sê, hier, neem, aanvaar. Dis wat die Heilige Gees doen, broer en suster. Hy laat my vat wat God vir my gee. Hy laat my Christus aanvaar. Hy laat my omhels. En God gee deur die Gees aan my die sekerheid dat ek dit doen. Hy sit sy seël, as het ware, in my lewe, in my hart. Dit is soos die seelring van die koning wat stempel en sê, dit behoort aan my. Jy was in die skuld, maar die skuld is betaal. Nou is jy myne, nou is jy my kind, jy is ryk. Jy deel in die salwing wat van die hoof, Psalm 133, ons hoof is Jesus Christus. Hy is gesalf, hy is die Christus. Die salfolie loop as het ware, sê Psalm 133, oor die hoof van Aaron, af in sy baard, oor sy klere. Die Heilige Gees loop, die ewige Gees van God, loop van ons hoof Christus oor sy kerk. Ek deel daarin. En so kom ek voor die groot wit troon van God. Nie met myself nie, nie met die bloed van diere nie, nie met die verdienste van enige iemand of 'n engel nie. Ek kom in die troonsaal van God voor die groot wit troon met die salfolie van die ewige Gees van God wat my verbind aan die volmaakte bloed van die lam. En dit is die evangelie. Dis hoe ek toegang kry. Dis hoe God vir my word, Emmanuel, God met my. Daardie middelaar, broer en suster, daar's nie twee nie. Daar is net een middelaar. Daar kan nie twee wees nie. As u mooi daarna luister, sal u besef, daar kan net een so middelaar wees. Ware God mens. Amen. Kom ons bid saam. Groot en barmhartige God, regverdige Vader, ons bring U opregte dank vir die verkondiging van die heilige woord. Here, al
skrik ons harte vir die omvang van ons skuld en ons eie totale onvermoë om selfs net 1 oomblik daarvan te kan betaal. Dank ons U vir hierdie genadige ontdekking. Dankie dat U ons verlos het van die loodsware las van selfredding en dat die prediking ons kom stroop het van die illusie dat ons op eie krag of op enige ander skepsel kan vertrou. Ons harte loop oor van dankbaarheid, omdat ons mag weet dat U self in hierdie diepe nood voorsien het. Dankie dat die soeke na 'n middelaar, wat ware mens en ware God is, ons nie verpletter agterlaat nie, maar in die soete, sagte arms van ons Here Jesus Christus dryf. Aan U die drie-enige God, wat die reg handhaaf, wat volmaak is, U wat ons ewige troos is. Aan U bring ons die lof en die aanbidding in Christus. Amen. Daar is geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Ons sluit af, broer en suster, met skrifberuiming 1:1 of dan 24, 6 en 7, die laaste 2 vers. Hoed
Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.